Goeiemôre dame, ek is op soek na Joe van Eden. Môre. Is u Joe van Eden? Dis reg. Ek is majoor Vyver van Suid-Afrikaanse Polisie Diens. My kollegas is hier saam met my. Môre. Goeiemôre. Dame, ons kom duidelik vir u dat u is ernstige klagte teen u aangebring. Ja. U besef u is 'n ernstige oortreding. U moet op die 8ste Maart moet u by Mimosa Mall moet u verskyn en 'n antwoord gee op die klagte wat teenoor u is. Die klagte is dat u was te optimisties geweest. Dame, dit is nie 'n grap nie. Dis reg jammer. Ons is nie vir grappe nie. Ons is hier om ons werk te doen. Ja. Ons is baie ernstig daaroor. U sal moet wel geld vir u gereed kry. U kan vir u 'n regsverteenwoordiger ook kry Goed. om u te verdedig. Ek hoop u sal daar wees op die dag. As u nie daar wees nie, dan gaan ons vir u toeslaan. Goed. Arresteer. U verstaan die woord. Ek verstaan die woord. Daar is dames van Kense wat die is om vir u te kom help. Want het lyk vir my u is 'n bietjie verward. Jou van Eden, Henry Botha Kansel, aanvaar u die klag? Optimisties skuldig.